Kort op soos vanmôre by Lukas 18. Lukas 18. Soos julle nou weet, is ons vir 6 weke met 'n reeks besig stories vir die lewe. Dis hoekom ons hierdie mooi hartjies dra met die hartklop daarop, want elke storie wat die Here vertel het, se doel was om vir ons lewe te gee, nuwe lewe in Jesus Christus. Lukas 18 bladsy 108 in die Nuwe Testament. Matteus, Markus, Lukas, die derde evangelie. En ons gaan daarvan vers 9 af lees. Waar hy dominee PC vanmôre ook gelees het. Vanoggend het ons so'n pragtige boodskap gekry uit Lukas 18 uit. En ons het ook gesien vanoggend, as julle julle Bybels oop het daar, die voorafgaande gedeelte, en is altyd belangrik om daarna te kyk, nê, gaan oor die gebed, wat ons nou daar gehoor het, jy moet aanhou vra. Hierdie gedeelte gaan oor twee mense, wat nou regtig bid, en dan sien ons hoe hulle bid, en hoe reg en verkeerd gebid kan word. En dan die derde, volgende gedeeltje gaan weer oor die kinders, wat na hom toe kom, en die ryk jongman. Nou sien die mens hierdie verskillende stories, hoe hulle by mekaar aansluit, hoe dat die kindertjies na die Here toe kom, wat eintlik niks het om te bied nie, net na hierdie verhaal van 'n fariseer en 'n tollenaar. Maar kom ons sit net so, dan maak ons ons oë net vir 'n oomblik toe, en vra die Here met vir ons seën ook vanaand, as ons na hierdie gedeelte van sy woord toe terugkeer. Here, dankie dat ons vanmôre uit die woord kon leer en vanaand ook kan kom leer en opgewonde is. Here, dankie dat U by ons is, ons weet dit. En dankie dat U vir ons deur U woord leer. Heilige Gees, dat U die woord gebruik en dat U vir ons dit wil gee wat ons moet vashou. Herinner ons, Here, en bind vas in ons gedagtes wat ons vanmôre gehoor het. Maar Here, as daar vanaand nuwe gedagtes is wat U vir ons daar by wil voeg, dan is ons oop daarvoor en dan is ons hier ontvanklik voor U. En dan bid ons, Here, dat U ons sal seën om het so te hoor. Dankie, Here, vir hulle wat ons kan bid, wat hartseer is, en wat siek is, en wat bekommerd is, onder operasie is, en wat swaar kry. Maar ook dankie dat ons saam met hulle kan bid wat verjaar, en wat bly is, en wat het goed gaan mee. Here, seën nou vir ons, in Jesus naam. Amen. Lukas 18 vers 9, die gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, belangrik nie, seker my saak is reg, en neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid, net na ons na die vorige gedeelte gesien het, jy moet aanhou bid, jy vertel hy nou oor gebed. Die een was 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, o God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie, diewe, bedrieërs, egbrekers, en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week, en ek gee 10de van my hele inkomste. Maar die tollenaar het daar vler by staan, en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie man, en hierdie ander een nie, het huis toe gegaan as iemand met die saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en hy wat nederig is, sal verhoog word. Dis so belangrik, nie? Robert Capone het gesê, there is nobody in heaven but forgiven sinners, because there was nobody available to go to heaven except forgiven sinners, and there's nobody in hell except forgiven sinners. Lees dit bykie, dink bykie daar oor. As jy dit vertaal, hy sê, daar is niemand in die hemel nie, behalwe vergeefde sondaars, want daar is niemand anders wat kon gaan nie, maar daar is ook niemand in die hel nie, behalwe vergeefde sondaars. Die Here vergewe almal. Die Here het aan die kruis gesterf, nie vir party nie, hy het aan die kruis gesterf vir almal. Die verskil is net, party het hom aanvaar. Mens gaan nie hel toe, omdat jy sleg is nie. Jy is klaar sleg in elk geval. Jy gaan hel toe, omdat jy nie vergifnis aanvaar. Mense wat vergifnis aanvaar, en mense wat nie vergifnis aanvaar nie, is almal eintlik sleg. Bad people. Mense wat hel toe gaan,
is nie bad people en mens wat hemel toe gaan good people, sleg en goeie mense. Die verskil is net, mense wat hemel toe gaan, het vergifnis aanvaar. Mense wat hel toe gaan, het nie vergifnis aanvaar nie. Die vergifnis was daar vir hulle. Die vergifnis is daar vir allemaal. Die vergifnis van Jesus is daar vir my en vir jou. Ons is hier in die Here se huis. Ons kom om te kom aanbid. Net soos in hierdie story, nie? Net soos in hierdie story, kom ons om te aanbid. Die vraag is hoe? Hoe bid ons? Hoe kom ons aanbid? As 'n mens vanaand in die Here se huis kom sit, en ek wil so 'n paar gedagtes bysit net by vanoggend se boodskap wat ek dink pragtig was en vir ons ideaal mooi gesê het wat ons moet hoor. As ons vanaand hier in die Here se huis kom aanbid en ons dink aan die Fariseer en die tollenaar, dan iemand gesê, dan kan jy vanaand kerk toe kom met 'n vergrootglas. Of jy kan vanaand kerk toe kom met 'n spieël. Die twee beelde. Die ou met die vergrootglas, want ek kyk rond. En ek kyk onder vergrootglas, wat het jy en jy en jy en jy en jy alles verkeerd gedoen? En ek vergelyk myself met jou deur 'n vergrootglas en ek kyk, ek wonder wat het Johan en Marita verkeerd gedoen en Johnny en Renee en Susan en so kan ek deurgaan. En dan kyk jy deur 'n vergrootglas en ek dink nou aan die verhaal nê van die splinter in die ander ouetjie se oog. Wat ek met 'n vergrootglas moet kyk om te sien waar sit die splinter. Of, ek kan in die kerk kom sit, elke Sondag, met 'n spieël. En die spieël is hierdie pragtige volmaakte spieël van die woord, waarin ek my kom spieël. En as jy mos in 'n spieël kyk, dan kyk jy nie om te kyk, hoe lyk die buurvrou, of hoe lyk die ander ou nie. Dan kyk jy in die spieël om te sien, hoe lyk jy. Is jy skoon? As jy hang jou hare, is jou hare reg, sit jou das mooi, jy kyk vir jouself. As die mense in die huis van die Here inkom, dan kom jy om jouself te spieël in die woord van God onder die krag van die Heilige Gees. En nou kan vir jouself vra, hoe wil jy kerk toe kom, met 'n vergrootglas of met 'n spieël? Vir my is dit logies. Wat sê julle? Vergrootglas of spieël? Spieël. En dis al hoe ons mag kom. Ons kom nie hier om te vergelyk nie, ons kom nie hier om te kyk wat ander doen en hoe ander is, dit maak nie saak. Ons kom hier om te kyk hoe ek is en hoe lyk my lewe en wat gebeur in my lewe. En as jy dan na die gelykenis van die Fariseer en die tollenaar gaan kyk, dan lyk dit vir my precies dit. Hier is 'n Fariseer wat inkom en terwyl hy bid, kyk hy eindelijk met die vergrootglas na die mense om hom. Dis 'n story wat die Here vertel, nie? Maar hy sien hier die tollenaar en hy bekyk sy lewe. Aan die ander kant, hier is 'n tollenaar wat inkom en hy spieël homself. En wat hy sien, kan niks anders wees as wees my arme sondaar genadig. Die interessante is, as mens hierdie twee mense vergelyk, die Fariseer was eintlik deel van die geestelike elite. Dit was die mense wat 'n lang pad met die wet geloop het, met die Ou Testament geloop het, en wat toegewyd gelewe het. Nogal belangrik nie, ons moet nie die indruk kry dat hy probeer brag het nie, dat hy probeer spog het oor wie hy is nie. En ek dink, die Fariseer was eerlik. Hy was eintlik eerlik, nie? Ons maak so asof, baie keer, hierdie ou kom staan hier en praat 'n klomp nonsens as hy bid voor God, is nie waar. Ek dink, hy is eerlik. Hy het regtig hard probeer. Hy het regtig, hy is toegewyd, as hy dit sê, en ek dink, hy bedoel het, hy is eerlik as hy sê, ek het 2 keer in 'n week vas ek, maandag en donderdag vas ek heeltyd, en ek dan eet ek niks nie, ek drink net water, en ek verootmoedig my voor God, en ek gee 'n tiende van alles, selfs die kos wat ek eet van alles, gee ek 'n tiende weg,
ek gee absoluut alles. Ek doen precies alles wat die Bybel sê, doen ek. Ek probeer nauwgezet alles doen, punt vir punt, wat gebeur. En daarom is niks verkeerd nie. Dat hy dit alles doen is niks verkeerd nie. Die probleem is, dat hy dit in sy eie kracht doen nie. Want as julle mooi lees in sy gebed, dan denk ek, kry ons 5 keer die woordjie ek. Ek vas, ek doen nie dit nie, ek doen nie dit nie, ek is nie soos hy nie. Dit leen net by homself. En hy vergelyk. Hy vergelyk hom met hierdie tollenaar. Dankie Here dat ek beter is as hy. Daar is niks fout ook dat hy vir God dankie sê nie. En dis mos reg, dis deel van ons gebed om elke dag dankie te sê, Here, dat ons kos het, dat ons klere het, dankie dat het goed gaan met ons, en dankie dat ons een huis het, en vanavond gaan ons allemaal ons bid, dankie Heer, dat ek een warm bed het. Maar ons gaan nie terwijl ons sê, dankie Heer, dat ek een warm bed het, want ek is daarmee so slecht soos hulle wat op die straat slaap. Dis die slechte deel wat bykom. Dankie Heer, dat ek een warm bed het, want ek het so hard gewerk, ek is so goed, en ek het een mooi huis het waarin ek bly, want ek het so hard gewerk vir die huis, en het ek goeie werk het daar by die myn, Here, want ek het so hard gewerk om hierdie verhooging te kry, en ek is soos hierdie ons wat nie wil werk, en dan begin ons vergelyk. Hy bou op homself, terwyl die tollenaar kyk nie met 'n groot glas nie, hy kyk met 'n spieël, en wat hy sien, is die ware beeld van homself. Ek verdien niks nie, ek is maar net 'n arme sondaar, wees my genadig, Here. Broers en susters, wanneer jy by die Here kom, wanneer ook al en hoe ook al en wie ook al is, dan kan jy niks anders wees as 'n sondaar of 'n verlore sondaar of 'n verloste sondaar. Ek sê dit so altyd, daar's net 2 soorte mense op die aarde. God, wat my betref, ken net 2 soorte mense. Hy ken nie ryk en arm nie, hy ken nie oud en jong nie, hy ken nie wit en swart, of niks anders nie, hy ken nie Duitser en Afrikaner nie, hy ken net verloste sondaars, of verlore sondaars, maar sondaars. Dis al, dat is nie ander soorte mense. Die Bybel maak daai onderskeid. Almal het gesondag, en is ver van God af, het ons vanmorgen hoor in Efesiërs 2, maar God is ryk en barmhartig, het ons innig lief, en daarom, en dan uit genade is jylle gered. Ek dink net, ons verstaan nie altyd mooi nie. Ek dink baie mense hoor van vergifnis, maar verstaan nie dat na vergifnis moet daar 'n tweede iets kom. Dis een ding om vergifnis te ontvang, maar is 'n tweede ding om versoen te word. Dis een ding dat die Here my vergewe, en ek weet dit, Jesus het my sondes vergewe, maar is die tweede ding om te sê, nou versoen ek, en versoen beteken, nou word ek een, nou gee ek myself vir hom, nou wil ek aan hom behoort, deur heiligmaking, wil hy my hele leven verander, om aan hom te behoort, my leven aan hom oor te gee, want hy het my vergewe, en nou word ek met hom versoen, ek behoort aan hom. En dis waantoe hierdie tollenaar op pad is, wees my arme sondaar genadig, terwyl die fariseer staan hier een kant, hoogmoedig, op eie goeie werk, op eie verdienste, ek kan het self doen, uiteindelik God glad nie nodig nie. Hoe kyk ons na mense? Bruce Larson het gesê, you judge other people by their actions and yourself by your intentions. Jy beoordeel ander mense deur hulle dade, maar jouself deur jou voornemens. En dan sê hy, jy moet het omdraai. Beoordeel jouself deur jou dade. En ander mense glo dat hulle ook goeie voornemens het. Hulle maak foute, maar hulle het dit miskien ook goed bedoel. En oordeel jouself deur jou dade, nie jou voornemens nie, maar wat jy doen, wat jy sê, wat jy dink, wat jy is, wat jy praat. Oordeel jouself daarvan. En ek dink dit is wat ons by hierdie tollenaar kry.
toe hulle vir die kerkvader Augustinus gevra het, en die antwoord, as jy vir my vra, wat is die belangrikste van een Christense geloof na buiten, dan sal ek altyd antwoord, eerstens nederigheid, tweedens nederigheid, en derdens nederigheid. Een Christen, een kind van die Here, het ietsie van hierdie gesindheid van die tollenaar, in nederige afhanklikheid, kom ek na die Here toe. Ek het niks anders nie, Here. Dit kom eintlik uit by die woord humiliteit, humility, in Engels. En jy weet, die woord humility kom van die woord humus, en humus is grond. En iemand wat humility is, wat nederig is, verneder homself, soos eindelijk om op die grond te gaan lê, op my gesig voor God te gaan lê. En die sê, Here, dis eindelijk waar ek hoort. Ek kan eindelijk nie eers sit of staan voor u, of kniel voor u, ek moet eindelijk plat op die grond voor u lê. Byna soos Johannes in Openbaring, soos die dooie gaan lê voor God. Wees ek voor u. Nederigheid, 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 dis al wat ek doen. Hier is twee mense wat bid. Een gerespekteerde fariseerse gebed teenoor een tollenaarse gebed. Die een met een vergrootglas, die ander een met een spieël. Die een wat vergelyk en die ander een wat na God toe kom en net eenvoudig homself voor die Here kom verootmoedig. En die Here het hierdie storie vertel. Hoekom? Want ek dink God wil ons persepsies verander. God wil hierdie fariseer, want allemaal van ons, hoekom sou die Here die storie vertel het, het dikwels ietsie van die fariseer in ons. En die, ek dink die doel van hierdie hele storie, is om ons God nie te laat sien. Om ons God te laat sien, as die een met buitensporige genade. Die een wat ons so lief het, en wie sy genade so groot is, dat ons niks hoef te doen nie. Ons hoef nie te sê, Here, ek kom na u toe, en ek het dit en dit en dit en dit als gedoen nie. Amper soos die klippies van vanmorgen in die sand, hulle raak weg tussen al my slechte dade in elk geval. Want al sou ek alles opskryf wat ek al gedoen het, dan beteken dit niks teen alles wat ek al verkeerd gedoen het. Al my verkeerde woorde, gesindheid, gedagtes en dade, oorspoel my goeie voornemens en my goeie dade by verre. Maar jy kan na die Here toe kom soos die tollenaar. Jy kan na die Here toe kom en net eenvoudig sê, Here, dankie vir genade onbeskryflik groot. Dankie dat jy my so lief het. Dankie dat jy so goed is in my. En dis die enigste posisie wat ons ooit voor God mag hê, is die posisie van nederigheid, van ootmoed, van kleinheid, van afhanklikheid. Niks anders nie. Die tollenaar het God nodig, die fariseer het om hy nodig. Jy kan na God toe net kom, as iemand wat om nodig het. Ek kan nie sonder om nie. En daarom die vraag, weet jy nog, hoe nodig jy die Here het? Weet jy nog, wat die Here elke dag alles vir jou doen? En natuurlik kan ons al die mooie dinge in ons leven onthou, en moet ons het onthou, al die mooie prestaties, al die goeie dinge wat ons doen, en alle wat ons recht krijg, moet ons onthou. Maar dan moet ons net nederiger en nederiger maak, om te sê, Here, dankie dat U so groot en so goed is, en dat U vir my so sorg. Daar is so'n mooie story, van Samuel Moors, maar ek sal nou vir die wys, daar is drie dinge, ek sê, kom van die af, die nederige woord, om te weet wie ek is, die singende woord, om te weet wie is, en die goeie woord, om te weet wie anders is. O Gees van God, help dat die krag van die drie heilige dinge, altyd in my sal wees. Een mooi gebed wat ek gelees het, Here, drie dinge kom van u af, die nederige woord, om te weet wie ek is, die singende woord, om te weet wie u is, soos ons vanavond gesing het, die goeie woord, om te weet wie ander is. O Gees van God, help dat die krag van die drie heilige dinge, altyd in my sal wees. Amen. Kan ons dit nie onthou nie. Die nederige woord, want dis wie ek is. Die singende woord, want dis wie hy is. En die goeie woord, dis wie ander is. En help ons om dit altyd te onthou. Samuel Moors, en jy kan dit al lees,
Hy is die ou wat telegraaf uitgevind het. I have made a valuable application of electricity, not because I was superior to other men, but solely because God, who meant it for mankind, must reveal it to someone, and he was pleased to reveal it through me. Hierdie ou wat die nuwe uitvinsel van elektrisiteit gemaak het. En wat sê hy? 'N beroemde van sy tyd, met een van die grootste uitvinsels van alle tye. En toe sê hy, God moes, dit was nog altyd daar, ek het dit nie gemaak nie, ek het dit net uitgevind, God het dit gemaak, en hy moes dit vir die wêreld wys, en dankie toe doen hy dit deur my, en dis al wat ek is, God kry al die eer, en ek dink dis die plek, wat elke goeie werk, elke mooi iets in ons lewe moet kry, dankie Here, u wou dit doen, dankie dat u my daarvoor gebruik het, soveel anders, as wat die fariseer doen. Wees net wat jy al reeds in Christus is. Hy moet meer word en ek minder. Johannes die Doper se mooie woorde. Johannes die Doper wat so wonderlik kon preek en groot werk vir die Here doen en eintlik die belangrikste van alle profete is, want hy is die laaste profeet. En dan kom en hy sê, hy moet meer word en ek minder. En dis al posisie wat ek ooit voor die Here mag inneem. Vanaand ons is uitgaan aan die einde van hierdie dag. Daar kan ons uitgaan soos die tollenaar se gesindheid, met groot dankbaarheid. Dankie Here dat U my lewe skoon was. Dankie dat ek voor U kom staan het vandag om U nie te sien as die God met die buitensporige groot genade en dat ek eintlik niks voor U verdien nie. En ek het my kom spieël vandag in U woord en op niet net weer besef, alles in my lewe is net genade, niks anders nie.